sien ook 'n lekker tyd ene wat hier afgespeel het. Wat is jou gevoel? Precies zoals je gezegd hebt, was baie tough geweest. Die score zei dat ook, dus hoe het op die veld was. Was baie close geweest, enige span kon ons vat. Vele talent op al twee kanten. So, dat was ons wel leren rugby. Dan moet altijd tijd wees, als ook hier winnaar van maandag af. Maar ja, so, baie goede rugby, al twee kanten gespeeld. Baie tough zoals je gezegd hebt. Julle het op volle vaart begin. 2 vinnige 3 in 10 minute. En daarna het julle 'n bietjie lou gaan raak. Wat sou jy sê is die issue daar? Ja, ik denk dat het die mentality man. Once je zie kan iemand oorwin, haal je maar je voet van die pedal af. En dan, als je je voet van die pedal af, als Spans ook zo'n solos, dan gaan je counter. So, ik denk dat als mentality is het toen nog als club hard. Maar as soon as ons pedal van die pedal afhaal, en dan terugkomen en ons kon het voelen. Vooral op de laatste kwart van die game. Ja, sê vir my, wat sou jy sê het vir julle die knoop deurgehak? Zoals we kon zien in de eerste half, het was na onze structures gespeeld, het was system gespeeld. Als Spanners ook zo'n solos, hulle wacht die ballen wat los is. We gaan zien, als hulle die bal krijgen, is die elkaar, hoe hardloop hulle van het. So, wat voor ons gewerkt was, dat ons die bal gehoord, ons spelen ons systems, is hoe ons in de eerste jaar gekomen. As soon as ons hulle gameboek speel, het het vir hulle lekker geraak. En daar wat hulle terug in die game gekomen. So, wat voor ons gewerkt het, ons kon gezien het, is dit ons systems. Als we oefenen hierdie week, als we uitvoer, ons kom oor die voordeel heen. Sê, wat wag vir julle? Wat is volgende? Is maar moeilijk om nou te sê, is maar die eerste game vir hulle, is onze tweede game. Ik denk ons leen hoe top, maar is maar moeilijk om nou te sê. Als we nog Keetman spelen, hulle moet nog hulle 3 games spelen. So, al wat ik kan sê is, dit gaan weer baie tyd wees. Nes laas jaar. So, en dis hoe ons het verlees, soos ek gesê het. Ons wil nie van die begin af weet wie gaan die game wen nie. En dis hoe rugby gespeel is, dis hoe dit moet wees.